Ek is so opgewonde om so baie mense op 'n donderdag aand in 'n gebou te sien om die naam van die Here groot te maak. Amen. En dis wonderlik want ek glo die Here het vanaand 'n woord vir elkeen van ons hierso. Wie is opgewonde om die woord van die Here te ontvang? Yes, amen. Want die woord is lewe. Die woord is kragtig en skerper as enige twee snydende swaard wat tussen murg en been en siel en gees in beweeg en die bedoelinge van die hart ken. En daarom vanaand wil ek met jou praat oor genade wat heers. Ek wil vanaand met jou praat oor genade wat heers en ek wil vanaand begin deur om te sê dat jy sal nooit genade kan verstaan as jy nie geregtigheid kan verstaan. As jy nie geregtigheid verstaan nie, gaan genade vir jou nooit sin maak nie. Dan gaan jy genade begin te preek en genade begin te leef wat ongedefinieerd is. En as jy genade begin te verstaan, dan begin jy ook die hemelvaart verstaan. Want daar's 5 speke aan hierdie wiel. Die eerste speek aan hierdie wiel is Jesus se vleeswording. Jesus se vleeswording was die beginpunt. Die tweede speek aan hierdie wiel was Jesus se kruisiging. Jesus se kruisiging was die tweede. Die derde speek aan hierdie wiel was die Here se Jesus se opstanding. En dan was dit sy hemelvaart en dan was dit die uitstorting van die Heilige Gees. En dit is die evangelie. Dis die goeie nuus. Nou ons kom vandag by die vierde speek en die vierde speek is gaan oor die hemelvaart. Maar as dit nie was vir die ander wat voor dit geloop het nie, het die hemelvaart niks beteken. Daarom moet jy dit in geheel sien, in totaliteit sien. En daarom wil ek vanaand vir jou lees Romeine 5 vers 21. Romeine 5 21 sê, sodat soos die sonde geheers het in die dood, soos die sonde geheers het in die dood, so ook die genade kan heers deur die geregtigheid tot die ewige lewe deur Jesus Christus. Sodat die genade kan heers deur die geregtigheid. Nou vanaand wil ek begin te sê dat genade heers deur geregtigheid. As jy genade verstaan, dan moet jy geregtigheid verstaan. Sonder geregtigheid sal jy nooit genade verstaan. Nou wat is geregtigheid? Geregtigheid is right standing before God. Nou as ons mooi wil verstaan, moet ons eers verstaan wat was die mens gewees voor die sondeval. Wat was die mens voor die sonde? Wat was Adam en Eva voor die sondeval? Die eerste ding wat Adam en Eva voor die sondeval was, hulle het geen sondebewustheid gehad. Hulle het geen bewustheid gehad van enige sonde, hulle het 'n skoon gewete gehad. Nou jy moet verstaan hoe enorm groot dit is. Om te dink dat hulle nooit aan sonde gedink en aan iets wat hulle verkeerd doen. Hulle het geen skuldgevoel gehad. Daar was geen skuldgevoel by hulle gewees voor die sondeval. Hulle het geen twyfel gehad oor God se liefde in hulle lewe nie. Daar was nie twyfel. Daar was geen twyfel nie, daar was geen ongeloof in hulle harte gewees oor wat God se bedoeling met hulle lewe is nie. En dat hulle het 'n goddelike sekerheid gehad. Daar was 'n sekerheid en dis wat sonde kom doen. Het sonde het dit kom belemmer dat daar geen sekerheid, daar's 'n twyfel wat inkom. Hulle het nie meer vrymoedigheid gehad. Toe hulle sonde doen, toe hulle nie meer vrymoedigheid voor God nie. En ek wil vanmôre hê jy moet dit verstaan want voor die sondeval sien ek hulle het gewandel saam met God. En ek sien Adam en Eva wandel saam met God in die middag wentjie en terwyl hulle wandel sien ek Eva haak hierdie kant in by God. En Adam haak hierdie kant in. En ek sien hulle drie loop saam so in die tuin van Eden en God praat met hulle. En daar's absolute vrymoedigheid en absolute kommunikasie tussen hulle en hulle was God soort gewees. Hulle was God se soort gewees. Want jy sien, die diere het net 'n siel gehad. Die diere het net 'n liggaam gehad, maar die diere het nie 'n gees gehad nie. En wat is God? God is gees. Maar God kon nie met die padda praat nie. Hy kon nie praat met die skilpad nie, hy kon nie praat met die vis nie, hy kon nie praat met die olifant nie. Want hy het nie gemaklik gevoel nie, want hulle is nie gees nie. Maar God kon praat met Adam en met Eva, want hulle was 'n godsoort. Hulle God se gees was in hulle. Hulle gees het beheer geneem van hulle totale menswees.
Hulle gees het beheer geneem van hulle siel en hulle gees het beheer geneem van hulle liggaam. Dit meen hulle gees was in totale beheer van wie en wat hulle is. Totdat hulle besluit het om te sondig. Toe hulle sonde doen, toe het hulle gees nie meer beheer nie, maar hulle siel. En toe hulle siel beheer neem, toe begin hulle sintuiglike hulle lei. En toe het hulle nie meer verhouding met God nie. En toe gaan kruip hulle weg en toe voel hulle skaam oor wat hulle gedoen het. Nou vandag wil ek vir jou sê, die hemelvaart sê, Jesus het dit kom herstel. Die hemelvaart sê dat soos dit was in die tuin van Eden, om skuldvry te wees, sonder gewete, sonder sonde, om nie te twyfel nie, om sekerheid te hê met God, dis wat Jesus vir my en vir jou kom herstel het. Dis enorm. As jy daai kan verstaan, wil ek sê, dis enorm. Jou identiteit, en wat was hulle identiteit? Dink 'n bietjie, en wat was Adam en Eva se identiteit voor die sondeval? Hulle identiteit was in hulle verhouding met God. Dit wat hulle die meeste na uitgesien het elke dag, was om saam met God te wandel in die middag. Hulle identiteit was in hulle verhouding met die Vader gewees. En weet jy, vandag lê ons in 'n wêreld, en ons leef in 'n wêreld, wat mense se identiteit op baie plekke is. Mense se identiteit is in hulle eiendom, of in hulle geld, of in hulle verhoudings met mense, of met hulle werk, of met hulle, wat hulle bereik het in die lewe, en baie mense plaas hulle identiteit daar, in wat se klere aan het, party ouens met 'n sekere klere, brand aantrek, en as hy het nie aan het, hy val sy lewe uit mekaar uit, veral as hy tieners is, swaar sommige tieners, nie allemaal nie, maar ons identiteit moet wees, wat Adam en Eva se identiteit was, voor die sondeval, in verhouding met God. Dit moet die mees belangrikste en mees kardinale ding wees wat ons moet nastreef. En as ons dit gaan doen, dan sal ons ook soos Adam en Eva elke dag begeer om saam met God te wandel. En dis God se hart. Nou selfs die aarde het voor die sondeval was geskape vir een rede en een rede alleen. En dit was sodat die godsoort Adam en Eva, wat godsoort is, kan wandel op aarde en sodat hulle kan heers en sodat hulle kan wandel, sodat hulle kan die aarde bewerk en sodat die aarde kan bewaak. En die Here het gesê, werk op die aarde, want hierdie aarde is vir julle gemaak sodat julle 'n seën kan wees. Nou dit is God se hart. Die aarde was volmaak gewees voor die sondeval. Daar was nie dorings nie. Daar was nie dussels nie. Daar was niks wat agteruit gegaan het. Die alles het gegroei. En dit was net vir een rede gemaak, sodat Adam en Eva die plesier daarvan kon gehad het. Nou dink vir een oomblik, God wandel saam met hulle. Alles wat hulle doen werk. Alles wat hulle hand op sit is geseën. En niks is 'n flop nie. Nie is 'n pannekoek wat hulle bak is 'n flop nie. Niks is 'n flop. Men, as jy mooi gaan dink daaroor, dis hoe God dit wou gehad het van die begin af. Daar moes geen twyfel gewees het in die mens dat God met hulle is en 'n God 'n goeie God is. Geen twyfel nie. Maar die sondeval het presies dit kom breek. En die sondeval het twyfel gebring by die mens. En tot vandag toe is ons grootste probleem op aarde twyfel. Ons grootste probleem is, gaan die Here vir my deurkom of nie? En dis wat die duiwel by jou wil kom bring. Hy wil twyfel in jou hart kom sit oor die goedheid van God. En die hemelvaart en die opstanding en die uitstorting van die Heilige Gees, daai wiel wat ek van gepraat het juist dit kom herstel. Jy sien, die Bybel sê in Romeine 8 vers 22, want ons weet dat die hele skepping tesame sug en tesame in baringsnotas tot nou toe. Die hele skeppings in baringsnotas, ek wil amper sê, die hele skepping wag met al sy reikende verwagting tot die openbaarmaking van die kinders van God. Daar's 'n uitroep van die aarde, dit moet nie so wees nie, dit moet nie so wees nie, dit moet nie so wees nie, daar's beter. Daar gaan 'n nuwe hemel en aarde kom. Daar gaan weer 'n plek wees, soos Adam en Eva gehad het in die tuin, dat ons kan wandel saam met God en ons sy stem volkome kan hoor, soos Adam en Eva dit gehoor het.
Maar weet jy wat, ons het nou al reeds die gees van die Here in ons, dat ons dieselfde dimensie kan hê as wat Adam en Eva op aarde gehad het. Nou vanaand wil ek jy moet dit verstaan, as ons praat van hemelvaart, dan moet ons verstaan wat het God vir ons tot ons beskikking gestel, sodat ons kan heers. Nou jy sal nooit kan heers met genade, genade wat heers, as jy nie geregtigheid verstaan. En omdat Adam en Eva gesondig het, het hulle nie geregtigheid meer gehad nie. En Jesus het wat kom herstel? Geregtigheid. Nou geregtigheid is right standing before God. En as jy geregtigheid begin te verstaan, dan sal jy genade begin te verstaan. En hoe meer jy geregtigheid verstaan, hoe meer sal jy in genade kan heers. Nou die twee hartseerste verse vir my persoonlik in die Bybel, is die een wat ek nie vanaand gaan oor preekie, is Rigter 16:20, wat sê, en Simpson het nie geweet dat die Heilige Gees hom verlaat het nie. Dis vir my een van die hartseerste verse in die Bybel. En die tweede vers wat vir my baie hartseer is, is Genesis 3 vers 22, wat sê, toe sê die Here God, nou het die mens geword, soos een van, deur goed en kwaad te ken. Nou het hulle geword soos een van ons. Want jy sien, die mens was in die tuin van Eden geplaas, en God wou nie gehaat het, hulle moes kwaad ken nie. God wou nie gehaat het, hulle moes die lelik ken nie. Hy wou gehaat het, hulle moes lewe in oorvloed ken. Hy wou nooit gehaat het, hulle moes die bose ken nie, maar omdat Adam en Eva ingegee het tot dit, daarom het hulle goed en kwaad leer ken. En ek weet, God het dit sy alwetendheid geweet, maar die vers gaan verder sê, as hy nou maar nie sy hand uitgesteek het, as Adam en Eva nou maar nie dit gedoen het, dink net vir 'n oomblik as dit nie gebeur het. Dink vir 'n oomblik as Adam en Eva nie van daai vrug gevat het, wat sou vandag gewees het? Dink dat die tuin van Eden sou net groter en groter geword het, en ons almal sou God soort mense gewees het, ons gees sou beheer geneem het van hom, en Adam en Eva het 100% hulle breinkrag gebruik voor die sondeval. Nou na die sondeval, as ons 5% gebruik, is ons gelukkig. Voor die sondeval het hulle 100% gebruik. Ons dink die mense is slim vandag. Dink dit as Adam en Eva nie gesondig het nie, wat het ons vandag op die aarde gesien? Want dat elke mens wat op aarde is, 100% van sy breinkapasiteit gebruik. Man, ek dink ons het al lank al gevlieg. Ons karre was al lank al vliegtuie. Ons het al lank al nie petrol gebruik nie. Ek dink al die vooruitgang sou so astronomies gewees het, dat sou ons verbuister het, maar ek dink ook die aarde sou so volmaak gewees het, en dit sou, daar sou geen aardverwarming en sulke nonsens gewees het. Dink 'n bietjie daaraan. Dink die wat die sondeval gedoen het, was nie net ons verhouding met God gebreek nie. Dit het die aarde, soos God dit oorspronklik bepaal het, totaal en al uitmekaar geruk. En dit is liefde. Nou sê jy, ja, Sjaal, hoe's dit liefde? Dis liefde, want God het ons 'n wil gegee. Hy het ons 'n wil gegee om te kies. Want as God ons nie 'n wil gegee het om te kies nie, dan was ons allemaal roeborde. En as ons een roebord was, dan was het nie liefde nie. Liefde het Adam en Eva die geleentheid gegee om te kies tussen goed en kwaad. En vandag wil ek vir jou sê, dat ons het vandag nog die selfde keuse om te kies. Jy kan nog vandag kies. Daarom sê Romeine 6 vers 17, maar ons dank God dat julle wel diensknegte van die sonde was. Sê vir jou langs jou, ek was 'n diensknegt van die sonde. Maar van harte gehoorsaam geword het aan die voorbeeld van die leer wat aan julle oorgelewer is. Dan, vers 18, en vrygemaak is van die sonde. Sê jy is vrygemaak van die sonde. Sê vir jou langs jou, ek is vry van sonde. Het julle diensbaar geword aan geregtigheid. Ek het diensbaar geword aan geregtigheid. Of jy gaan diensbaar wees aan sonde, of jy gaan diensbaar wees aan geregtigheid.
Geregtigheid sê, I've right standing before God. Wat is geregtigheid? 2 Korintiërs 5 vers 21 sê, dat die een wat geen sonde geken het nie, het sonde geword, so dat toe Jesus sonde geword het, ek en jy geregtigheid geword het. En inteendeel, hy het nie net sonde geword nie, hy het sonde op hom geneem, so dat ek en jy sy kleed van geregtigheid, right standing before God, so dat ons in die selfde posisie kan wees as Adam en Eva voor die sondeval. Dit is wat die Here vir ons kom doen het. Daarom sê hy in 2 Korintiërs 5 vers 7, daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepping. Jy's 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verby gegaan. Kyk, alles het nuut geword. Alles. Alles is alles. As jy 'n nuwe skepping is, kyk jy na jou vrou anders. Kyk jy na jou kinders anders. Kyk jy na jou land anders. Waarom? Want daar's 'n ander dimensie wat nou werk. Jy weet, God hoor jou hart, want jy het right standing before God. Nou vanaand wil ek vir jou sê, as ek praat van die hemelvaart, dan praat ek van dis wat Jesus vir ons kom gee. Hy het vir ons dit kom herstel. In 1 Korintiërs 15 vers 45 sê, so is daar ook geskrywe, die eerste mens Adam het 'n lewende siel geword. Die laaste Adam het 'n lewend makende gees geword. Weet jy wat? Die tweede Adam het 'n lewend makende gees geword en ons het dieselfde stoffasie as wat Adam en Eva gehad het voor die sondeval. Dit mean my gees kan nou met God se gees kommunikeer. Dis wat nou gebeur het. En ons kan vrymoedigheid hê. Daarom sê die woord in Hebreërs 4 vers 16, ons kan nou met vrymoedigheid na die troonkamer van God gaan. Want jy en ek is Godsoort. Sê vir die ou langs jou, ek is 'n Godsoort. Ek is nie God nie, ek is Godsoort. Nou, 1 Korintiërs 15, 47 en 48 sê, die eerste mens was uit die aardse, die tweede mens is die Here uit die hemel. Soos die aardse mens was, so ook is die aardse mens. En soos die hemelse mense is, so is ook die hemelse mense. Ek en jy is hemelse mense. Ons sit in hemelse plekke, saam met Jesus Christus. Ons regeer net God se mense. Net God soort mense kan saam sit in die hemelse plekke. En dis waar ons sit. Dis waarom die hemelvaart vir ons sê, ons posisie en ons kondisie het verander, dat ons presies lyk soos God wil hê ons moet lyk. Wil jy oor sonde heers, verstaan geregtigheid, verstaan wat Jesus vir jou gedoen het, dan sal jy oor sonde kan heerskappy voer. Nou wat sê geregtigheid? Geregtigheid sê die volgende vir jou, dat geregtigheid sê dat genade kan heers. Genade moet heers in en deur jou lewe. Waar ons loop, moet genade heers. Nou wat beteken dit? In 2 Petrus 3 vers 18 sê, maar julle moet toeneem in die genade. Jy moet toeneem in die genade en die kennis van ons Here en saligmaker Jesus Christus. Aan hom kom die heerlikheid nou sowel as in die dag van die ewigheid. Nou, weet jy wat sê hy? Genade moet toeneem. Nou, hoe gaan genade in jou lewe toeneem? Deur as jy geregtigheid beter leer ken. Hoe hoor jou openbaring van geregtigheid? Right standing before God. Hoe hoor sal die genade wees wat deur jou lewe beweeg? Nou, wat is genade? Genade is die onbeperkte, oorweldigende wete dat God goed is. Halleluja! Die oorweldigende wete dat God goed is. 'N goeie God wil my goddelike gesondheid gee. Amen. 'N goeie God wil hê dit moet finansiëel met my uitermate goed gaan. Glo julle dit? Ek glo dit. 'N onbeperkte, oorweldigende wete dat God goed is. En dit is nie vanweë my werke nie. Nou sê ek nie, jy moet nie werk nie, maar is nie vanweë jou werke nie. Dis nie vanweë jou werke nie, maar dis vanweë die openbaring van die geregtigheid van God.
hoe groter die genade, hoe groter gaan die heerskappy van God se genade, hoe groter die openbaring van geregtigheid, hoe groter gaan die heerskappy wees van God se genade. Nou weet jy wat, as die genade begin toeneem, gaan jou openbaring van God se geregtigheid, right standing before God, ook toeneem. Weet jy, justification, wat beteken justification? It's just as if I never sinned. This justification. Nou weet jy wat, sodra jy openbaring kry, as jy jou sonde bely, hy is getrou en regverdig, en jy het 'n openbaring van die kruis, en jy het 'n openbaring van Jesus het jou sonde geneem, hoe groter daai openbaring oor jou lewe gaan wees, en hoe meer jy daarop gaan fokus, hoe gouer gaan jy van sonde in jou lewe ontslaa raak. En dan gaan genade toeneem, en jy gaan in heerskappy leef. Amen. Weet jy waarom leef ons nie in heerskappy nie? Want ons probeer dit in ons eie vermoë doen. En as jy dit in jou eie vermoë doen, gaan jy elke keer tweede kom. Maar hoe groter die openbaring van genade, en hoe groter die openbaring van geregtigheid, hoe groter gaan die heerskappy van genade deur jou lewe wees. Amen. Nou dit is wat Jesus vir ons kom bewerkstellig het, toe hy by die Vader gaan opeindig het, toe hy hemel toe gegaan het. En hy sê, ek wil vir hierdie mense, wat op hierdie aarde is, wys wat is genade. Dis onverdiende goedheid. Dis onbeperkte goedheid van God. Onbeperk. Daar's nie beperking in God se goedheid. Die beperking sit tussen jou ore. Hoor my mooi vandag. Die beperking sit tussen ons ore. Dat kan nie beperking by God wees nie. Die beperking lê in wat ons dink God oor ons dink. Dink jy toe Adam en Eva in die tuin geloop het voor die sondeval, het die Here gedink, Eva, jy lyk nou 'n bietjie sleg vandag hoor. Jy het nie genoeg jou tande geborsel nie. Dink jy so glad nie. God was 100% gelukkig met hom. En in Christus is hy 100% gelukkig met jou en met my. Amen. Amen. En as jy daai openbaring kry, dan gaan jy in oorwinning begin leef. Want as jy dit nie kry, gaan jy die hele tyd wil presteer. En jy gaan die hele tyd wil God beïndruk. Maar as jy daai openbaring kry, gaan jy uit hom en deur hom en tot hom leef. Amen. Amen. Ek wil vra, kom ons bid saam. Voordat ons gaan saam bid, wie sê, Here, ek wil dat genade deur my lewe heers. Onverdiende goedheid, daai onbeperkte genade, wat as ek in 'n plek in beweeg, dan sê die mense so waar, God is hier. Daai onbeperkte genade. Nie genade sonder definisie, nie genade wat sê ek kan doen wat ek wil nie, dis nie genade nie. Geregtigheid vat jou weg van sonde af. Jy is nie 'n slaaf en 'n dienskneg van sonde nie. Jy is 'n dienskneg van geregtigheid. Dis wat die woord ons leer. Maar as jy vanaand sê, "Sjaal, ek wil 'n openbaring van God se geregtigheid hê oor my." Terwyl ek dit sê, van julle wat in julle verlede deur goed gegaan het, wat jy soveel sondige goed beleef het en gedoen het, dat jy voel, "Here, hoe kan U my gebruik?" Ek wil vir jou sê, as jy jou sonde bely, hy is getrou en regverdig om jou van alles te vergewe. En as jy dit kan verstaan, dan kan die geregtigheid boodskap in jou lewe posvat. En dan kan jy volkome die genade van God deur jou lewe sien beweeg. Amen. Amen. Wie begeer dit? As jy dit vandag begeer, wil ek hê kom ons staan net op en ek bid saam. Vader, ek weet jy's vanmôre mense, vanmiddag mense of vanaand mense wat vanaand gekom het, Here, en Here, as daar een ding is wat ons moet besef, Here, is dat U genade is vir ons genoeg. As Paulus gesê het, Here, dat U genade is genoeg, Here, en dat die genade kan toeneem soos Petrus gesê het. Die laaste vers van Petrus wat hy geskryf het in die boek Petrus, die heel laaste woorde wat hy gesê het, Here, in daai brief, Here, in die tweede brief van Petrus, was dat genade moet toeneem. Maar Here, hoe kan genade toeneem? Genade kan alleenlik toeneem as daar openbaring is van God se geregtigheid, right standing before God.
En ek bid, Here, dat hierdie gemeente openbaring sal kry van God se geregtigheid, Here. Here, dat ons sal besef, Here, ons het nie meer sonde bewustheid in ons nie, Here. Here, want ons het sonde oorwin deur die bloed van die lam en die woord van ons getuienis. Here, dat ons oorwinning sal wees, nie 'n bewustheid van sonde, maar 'n oorwinning sal wees, Here. Here, dat ons by 'n punt sal kom van sekerheid, Here. Nie net sekerheid van saligheid nie, Here. Ja, sekerheid van saligheid ook, maar sekerheid dat God is gelukkig met ons. Here, dat ons hierdie oortuiging sal hê, U het ons so lief, Here. U het ons so lief, Here. En ek bid dit oor elkeen, Here, wat U is vanaand, Here. Ek bid dat hierdie openbaring in ons almal se gees vasgeslaan sal wees. Here, soos in konkreet vasgeslaan sal wees. Here, laat in ons hart geskryf sal wees, op haar tafels geskryf sal wees, God is lief vir ons. En Here, omdat U lief is vir ons, Here, daarom wil U dat genade net toeneem in ons lewe, die geregtigheidsboodskap. Ek bid dit oor elkeen, Here, mag hierdie gemeente 'n openbaring daarvan kry. En ek bid daarvoor, Vader, in die naam van Jesus. Amen en amen. Weet, terwyl ek bid, dink ek daaraan dat my kinders kan nie meer my kinders word as wat my kinders is nie. Nee. Hulle gaan nie een oggend opstaan en visagies word nie, hoor. En as hulle dit word, gaan ek worry. Hulle gaan nie een oggend opstaan en 'n ander pa en 'n ma hê nie. Ek gaan nog altyd die verantwoordelikheid hê. Maar weet jy wat? Of hulle my like of nie, dis wat hulle het. Maar dit gee ook vir hulle sekerheid. Ek gaan hulle nie los nie. Nou weet jy wat, ons het ook daai sekerheid. As ons ons hart vir die Here gegee het, is ons 'n nuwe skepping. Die Here gaan ons nie los nie. Nou kan ek vir jou sê, ek het 'n sê ding, as die Here my nou drop, is dit die eerste keer. Hy gaan jou nie drop nie. Hy gaan jou nie drop. Weet jy waarom? Wat sy geregtigheid is vir jou en my genoeg. En ek weet iets mense wat die staan sê, Sjaal, maar weet jy wat het ek gedoen? Sê ek, nee, ek hoef nie alles te weet nie. Maar weet jy, Jesus weet, en as jy jou sonde net bely, hy is getrou en regverdig om jou van alles te vergeef. Om jou vry te maak en jou sonde verwyder van jou, so ver soos wat die ooste is van die weste. Al wat jy moet doen, is jy moet na hom toe kom. Sê, Here, hier is ek. Here, hier is ek. En ek beleef so vanaand op hierdie plek waar die sê, Hemelvaart. Wil ek wil sê, die Here wil jou boontoe vat in jou lewe, na 'n nuwe dimensie toe. Maar jy moet vanaand kom en sê, Sjaal, ek moet ontslaa raak van finaal en al, van hierdie bewustheid van sonde, wat my so vashou dat ek net nie vorentoe gaan. Dit is besig om jou geestelike skizofrenie te gee. Dit gee jou geestelike skizofrenie. Een dag voel jy jy's bo op die berg, die volgende dag is jy onder in die dale. En die Here het nie dale vir jou bepaal nie, hy het die berge vir jou. Vir jou bepaal, maar jy moet vandag 'n openbaring kry van sy geregtigheid in jou lewe. As jy vandag, ek wil nie, jy moet eers vorentoe kom. Ek wil net hê jy moet jou hand opsteek en sê, Sjaal, dis verseker ek. En bid vir my. En ek gaan bid, as jy jou hand kan opsteek, gaan ek bid dat in die volgende paar weke jy openbaring gaan kry van God se geregtigheid en sy genade. As dit jy is, steek net vinnig jou hand op. Yes. Here, is mense wat hulle hand opsteek. En ek wil bid, Here, dat hulle nie net sekerheid van saligheid sal kry, maar dat hulle sekerheid sal kry dat God is lief vir hulle. God is lief vir hulle net soos hulle is. En die Here sal hulle vat van waar hulle is. Here, hulle hoef nie volmaak te wees nie. U is volmaak. As ons na U toe kom, sal U ons vat na volmaaktheid toe, Here. U woord sê, kom na my toe. En ek bid, Here, waar mense hulle hande nou opsteek, dat die boodskap van geregtigheid, 'n bewustheid dat God is gelukkig met hulle, sal in hulle hart sal floreer, Here. En dat hulle so oorweldig sal word deur hierdie boodskap,
dat het alles sal oorweldig en dat hulle sonde sal los, Here. Here, want dis u hart. Hoe groter ons openbaring van geregtigheid, hoe meer sal ons heers in genade, Here. Vader, ek bid het oor elkeen wat hulle hand nou opsteek, Here. Kom openbaar u geregtigheid aan elkeen, Here. En ek dank u daarvoor, Vader, in die naam van Jesus. Amen. Amen. Baie dankie. Jy kan die sitplek net vinnig neem. Ek gaan net Christo vorentoe nooi. Ek gaan die tweede preek nie. Ek speel.